amper 50 jaar geleden, ten die laatste snik van die 60s, trap meneer Botma senior die Bulthospitaal toe met zijn fiets uit. Zijn billetjie is geboren en is al wiele wat hij het. So kom Hennen Botma toe in Vryburg die wereld binnen met een onversadigbare lus om mooi te maken. Vandaag is Hennen internationaal erkende handelsnaam in die skoonheidsbedrijf van elke vrouw zijn beste vriend. Zijn kennis en ervaring van skoonheid en stijl, wat enige lelijke eentje besef, sy is in de waarheid een beeldskone swaan. Ons allemaal bou lichtkastele oor die droomhuis as jou skip eendag kom. Partijsen blijven van een gewens wat je opsê as jy een ster sien verskiet. En anders, soos Hennen, beleef die voorreg om die deur van hierdie paleis achter hom toe te trek. Maar dan, een huis wordt eindelijk gemaakt door die mense wat het bewoon. Hennen is een absolute sprookjeshuis. Dit is julle droomhuis, nee? Weet jy, baie mense kry die geleentheid om baie vroeg in hulle lewe in 'n prachtige huis te bly. En ons het baie lank gewag, amper 25, 26 jaar lang gewag, om uiteindelijk een mooi huis soos hierdie te kan hê. En dit is een baie groot voorreg. Ek en Julius glo in die mag van visualisering. So ons het al 100 jaar geleden begin plakboeken bij elkaar maken van die huis wat ons uiteindelijk één dag zal graag willen. En voordat ons nog ooit geweten dat ons so huis gaan hee, het ons begin wanneer ons reis in die wereld, het ons begin om sekere kunstelementen bij elkaar te maken. En dit begin, ons het gestoor. En uiteindelijk het ons nou die geleentheid om alles uit te pakken. De meeste van die kandelare kom uit Frankrijk uit. Die een in die ingangsportaal was mijn 40ste verjaarsdag present, wat ik niet kon los in die vorige huis nie. Baie van die muurskanses en so het ons ingevoer uit Amerika en Frankrijk. En nou ongelukkig in Suid-Afrika kry ons nie die bulbs daarvoor nie, maar dit is op pad. So as jy weer kom verfilm, gaan ons ligte hê, baby. Ek wil terug aan, jy is in Vryburg gebore, en ek het 'n staaltjie gehoor dat jy glo jou jonger sissie gesê sy mag nie uit die kamer uit gaan voor jy nie goedgekeur het hoe sy lyk nie. Is dit waar? Ek dink vandag daar seker nie 'n beter boetie as ek op hierdie aarde nie. So sy het nie 'n kledingstuk of 'n skoen gedra wat ek nie goed gekeer het nie. Sy het nie uit die huis uit gegaan as ek nie haar hare en haar make-up reg gedoen het nie. Sy het altyd gelyk asof sy uit die modeboeke uitstap. Hoe oud was jy toe gewees? Toe was ek seker 12, 13, 14 en dan stap ek en sy in die dorp. En dan sê sy: "Boetie, die mense kyk vir my." Dan sê ek vir haar: "Hierdie mense weet niks wat in die modewereld aangaan." Nou, waar kom het vandaan? Is dit wat jy in boeken gelees het, of is dit 'n ingebore ding, dink jy? Ek was altyd gefascineerd deur voorkoms. So, ek was ook 'n kind wat baie vinnig opgelet het as iemand mooi lyk, en ek het vir hulle ook altyd vinnig komplimente gegee. So, dit is maar 'n ingebore ding. Ek weet nie eintlik waar dit vandaan kom nie, want ek kom glad nie uit 'n glansryke familie uit nie. Ons gesels nou eerlik hier vandag, maar jy moes half anders gewees het vir die mense daar, of nie? Ek was altyd, ek dink, 'n baie vreemde kind. Ek het byvoorbeeld, ek het my sissie se klere vaal gemaak. Ek het ou hemde van my pa het ek gedaai en bedruk, sodat ek kon lyk soos modelle wat jy sien in tydskrifte en op televisie. So ek het heeltemal anders gelyk as my kakie draande maatjies. En wat het jou kakie draande maatjies gesê vir jou dan? Ek dink hulle was totaal gefassineerd deur my. Ek dink hulle wou lyk soos ek nie, maar hulle was gefassineerd deur ek. Maar wat my verbaas nou deesdae, as ek terugdink, en ek moet dit met 'n tikkie humor doen, is dat ek het myself glad nie gesteer aan wat mense sê nie. Ja, ek was altyd 'n baie kreatiewe kind gewees en ek het myself besig gehou met 'n verskeidenheid van buitemuurse aktiwiteite. Ek het gehou van perform. So, as daar 'n gedig voorgedra moet word, dan het ek eerste in die tou gestaan. As daar 'n drama plaas gevind het, dan was ek daar gewees. Ek het myself ingeskryf by die balletskool, want ek wou leer om mooi te dans en om 'n mooi houding te hê. En ek het ook baie goed rugby gespeel. Vertel my van die rugby. Ek het baie gehou van rugby en ek was 'n besondere goeie rugby speler. Ek het Kruivenbeek rugby gespeel en ek het my hele lewe lank nummer 5 slot gespeel. So, toe ek so standaard 4, standaard 5 was, was ek die grootste kind in die hele skool gewees, glo dit of nie. En hier op standaard 5 het ek totaal ophou groei, vir een of ander snaakse rede. So ek kon nog bly rugby speel tot ongeveer standaard 8. En toe ewe skielik is ek amper die kleinste oukie in die skool. Want lyn staan, jy het glo nie 'n bal gemis nie.
Tot vandaag toe mis ik niet bal. Weermagtijd. Jij was voor 2 jaar in die weermacht. Jij was een luitenant of iets ook. Ja, ik denk nogal, weet, die dag toe ons militaire dienstplig gedoen het, baie mense rol hulle oë, hulle dink daaraan, ek denk toch lekker het baie nodig gehad. En als daar één ding is wat ik kan sê wat voor mij uitstaan van die weermacht, is die feit dat ik in die weermacht kon ek besluit wat ik van hou en wat ik niet van hou nie. En het was na weermacht wat ik besluit het, die enigste ding wat ik wil doen voor de rest van mijn leven, ik wil mensen mooi maken. Maar ik het ergens gelezen dat jij daar gedink het om 'n dominee te worden? Dit was eigenlijk mijn oma's droom, dat ik moest dominee geword het, ja. Je weet, ons in die huis is daar altijd hierdie een kind wat gediggies opsê en liedjies moet singen. Dan sê die ouders, ach, kom sing voor ons een liedje of draai hierdie gediggie voor. Nou, ik was daai kind geweest. En my oma's verwijzing voor enige iemand wat perform, was nou obviously die dominee op die dorp. En sy het altijd gesê, my kind, jy moet enige dominee word, maar dan kan jy vir oma begrawe. Na 2 jaar in dienst van die land studeer Hennen haarkapperij by die Technische College. In sy vrye tyd help hy die Burgerkoerant vrywillig tydens fotosessies op stel. In sy eie haarsalon later ontdek hy die bekoring van transformatie en wend dit tot op datum wonderbaarlik aan. Ons allemaal weet hoe suksesvol Glam Guru is, maar waar het vir jou begin? Jy het 'n salon gehad. Ja, ons het aanvankelijk begin met 'n salonnetjie en ek het nooit net doodgewone, jy het na my toe gekom om jou hare te laat blou draai en dan gaan jy weer huis toe en ek sien jy weer volgende maand nie. As mense na my toe gekom het, het ek altyd hulle volle potensiaal raak gesien. So, jy het miskien gekom net om jou punte te sny en dan het jy uitgestap blond met kort hare en whatever. En dan was het nooit vir my genoeg om doodeenvoudig net die persoon se hare te verander nie. Ek moes die grimering saam met dit doen. En in 'n kosblik waar daar eers roomys in was, het ek vir my so 'n paar grimerie tempies by mekaar gekry. So baie vinnig het mense aan my toe gekom vir 'n totale transformasie. Ek was nie net die doodgewone haarkapper om die draai nie. Ek wonder altyd, jy's regtig baie bekend. As mense na jou toe kom of mense sien jou in winkels, kom hulle heeltyd na jou toe vra hulle raad. Mense kom vra eerder vir my waar kan hulle wat kry as wat hulle vir my vra oor wat fout is met hulle. En maar soms kom hulle na my toe en hulle vir my sê, "O, jy moenie kyk na my nie." En weet jy wat vir my die vreemdste ding is, jy stap in die winkel rond en dan praat 2 mense langs jou, van jou, maar hulle praat met mekaar. Hulle sal nog jy, so wys ook. Hulle sal nog wys ook. En kyk wat het hy in sy trolley. Ek wonder of Gertjie ook sal hou van daai goed. Miskien moet ons hom ook slaaiblare gee. Denk jy mense verwag dat Hennen altyd deur 'n ring getrek moet word en altyd hare als precies moet wees? Ek dink nogal mense doen, ja. Maar dit is ook vir my maklik. Ek hou daarvan om netjies te wees. Ek hou nie daarvan om my hande vuil te maak. Ek hou daarvan as ek in die oggend opstaan om myself mooi te maak, want dan voel ek gereed vir die dag. Ek sal nie sommer, ek is nie sommer 'n slonskous nie. Jy sal my nie sommer kaalpoot ergens in die dorp agter op 'n bakkie vang nie. Dat is soveel as gevolg van jou bekendheid, as gevolg van hoe hard jy werk, want ek wil daarom net sê die man werk baie hard ook. Het daar ander dinge ook voortgespreid. Ek dink aan champagne. Jy het ook 'n champagne reeks. Vertel ons af, ek moet dan net vir die kykers, mense, dit is nou ongehoord, maar kyk net hierdie glase. Ek het nou van die champagne wat ons hier so drink, maar hoe maak mens jou eie champagne? Ek wil eintlik baie min erkenning neem vir die champagne. My life partner besigheidsvernoot Julius het baie beter smaak en 'n palet as ek. En hy het 'n rukkie en hy weet hoe lief is ek vir champagne. So hy het eintlik vir my 'n champagne ontwikkel. En op hierdie stadium het ons 'n warehouse vol duisende bottels champagne. Maar jy weet soos jou ma wanneer sy jam gekook het of koek gebak het, na mense toe gaan en sê, "Wil jy hier is die jam wat ek ver oggend gebak het?" As ons by mense gaan kuier, dan in plaas daarvan dat ons vir hulle jam vat, vat ons vir hulle van ons eie champagne. Daar's ook 'n roos na jou vernoem. Hoe werk dit nou? Hoe word 'n roos na mens vernoem? Hoekom kan ek nie ook 'n roos kry nie? Die Roosvereniging van Suid-Afrika het my gekontak en hulle wil my toe vereer met 'n roos. So, die proses hoe jy 'n roos ontwikkel is 'n baie lang proses. Eerstens moet jy eerstens is jou eerste vraag watter kleur roos wil jy graag hê? So hulle vra vir jou, ek kan hulle nie bel en sê ek wil ook 'n roos na my vernoem nie. Hulle vra vir jou.
Hulle vra vir my. Ah, jy sien, daar is nou klaar. Ja. Hulle vra eers, wat 'n kleur roos wil jy? My kleur roos is 'n cerise pink. Dit was ook my ma se gunsteling kleur. So die Hannen roos word gelaunch op die 25ste Julie en dan behoort dit in die meeste kwekerye in Suid-Afrika beskikbaar te wees. Die Hannen skoonheidsreeks is die mees uitgebreide reeks in Suid-Afrika oor hare, velsorg en grimering. Hannen hou daarvan om mense se positiewe uit te lig, maar glo ook in 'n eerlike benadering. Ek hou daarvan om altyd te fokus op mense se positiewe. En as hulle by my weggaan of by my wegstap, dat hulle positief voel oor die ervaring wat hulle by my gehad het. Maar wie anders gaan vir jou sê jy lyk nie lekker as dit nie ek is nie? Die beste skoonheidswenk wat jy al in jou lewe gekry het. Die beste raad wat my ma my altyd gegee het, sy het altyd gesê dat 'n mooi en opregte glimlag baie mooier en baie meer waardevol is as die helderste en duurste lipstifie. En iets wat jy nou al vir mense gesê het, wat jy weet wat 'n impak op mense gehad het. Ek voel dat skoonheid is dalk net veldiep, maar is diep genoeg om saak te maak. En as jy jou dag mooi begin, kan jou dag net nog mooier raak. Jy word 50 nou in Julie. Maar jy sê party mense sê ag, is lekker om ouer te word, jy's nie so nie. Ek hou niks daarvan om ouer te raak nie. Jy weet as ons gelukkig is, gaan ons almal eendag oud word. Maar ek wil definitief nie eendag lelik oud word nie. Ek dink die mense wat sê dis lekker om oud te word, jok. Ek dink so. Ouer word is vir my dis 'n voorreg om alles te kan ervaar wat 'n mens nou maar net in 'n leeftyd kan doen. Maar ek hou nie van die pyne en skete wat daarmee te samegaan nie. Het jy enige pyne en skete? Ja, ek het knie en ek het plooie, maar ek het nie 'n enkele grys haar nie. Op hierdie stadium is dit vir my al hoe lekkerder en lekkerder om meer tyd by die huis te spandeer. Veral saam met my familie, saam met goeie vriende, heerlike etes, heerlike wyne, lekker skinder, lekker kuier. Dit is die goed wat vir my al hoe meer belangrik raak. Hannen skryf as te ware as poester sprookies en maak dit op 'n daaglikse basis waar. Ja, innerlike skoonheid is belangrik, maar 'n bietjie oogskaduw en mascara is nooit te versmaai nie. Veral nie as Hannen dit vir jou aanwend nie. Baie geluk op 10 jaar se Glam Guru en dan natuurlik die 50ste verjaardag.